slechte om dat jy dit so vertel. Was ek werklik die duivel, of was ek maar een spel? Ek wil myself wees, gauw nie jaren spanne, ander ek wil rondrein die nacht, soek een licht in die dag. Jy is soos een leekie wat ek nie wil verloor nie, jy is deel van my hart, een geheime spoor.